Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordeenkings op hierdie Dinsdagoggend. Dis so net na 6 en dit is heeltemal bewolkie by ons. 'N bietjie koelerig. Ons gaan voort met Efesiërs. Efesiërs 3 vers 13 volgend. Daarom bid ek dat julle nie moedeloos word omdat ek om julle ontwil lei nie. Julle moet dit eerder as 'n eer beskou. Vriende, Paulus skryf dit omdat hy in die gevangenis sit ter wille van die evangelie, omdat hy gekies het om die evangelie aan die heidene nasies te verkondig. En nou kan dit baie maklik mense moedeloos maak. En Paulus sê nee. Julle moet dit as 'n eer beskou. En vriende, dis nie hoe ons na swaar kry en na lyding kyk nie. Maar Paulus sê, julle moet gaan kyk, is dit ter wille van Christus? En as dit ter wille van Christus is, dan is dit 'n voorreg. En dan is dit 'n eer om ter wille van hom te lewe. En dat die evangelie, en die mense wat die evangelie verkondig, hierdie duur prys betaal, sodat ek en jy die evangelie en die woord van die Here mag hoor en verlos mag word. Ja, dit is 'n eer. Amen. Here almagtige God, help ons om ook 'n perspektief oor ons eie lyding te kry, oor ons eie swaar kry. Ja, Here, help ons om aan U gehoorsaam te wees. En help ons om die evangelie uit te dra op alle terreine, tot eer van die heilige naam. Amen. Vriende, mag jy regtig 'n mooi dag hê. Tot ziens.